Ons kyk dan na onderlingheidsluitende gebeurtenisse en komplementêre gebeurtenisse. Twee gebeurtenisse is onderlingheidsluitend as daar geen gemeenskaplike elemente in die gebeurtenisse voorkom nie. Met ander woorde, die snyding van A en B is 0. Daarom sal die waarskynlikheid dat A of B dan sal plaasvind P van A plus P van B wees, want daar is nie enige snydings of gemeenskaplike element om af te trek nie. Dit is hoe dit lyk as dit onderlingheidsluitend is. Die twee sirkels is heeltemal los van mekaar en daar is geen elemente wat in beide voorkom nie. Twee gebeurtenisse is komplementêr as hulle onderling uitsluitend is en hulle is uitputtend. Uitputtend beteken P van A en P van B is som 1. So A en B is dan komplementêr as P van A 1 minus P van B is. En dit noem ons dan P van A se komplement. Of ons kan ook sê P van B is 1 minus P van A. 'n Sak bevat 3 rooi balle, 5 wit balle en 2 groen balle en 4 blou balle. Wat is die waarskynlikheid dat 'n rooi bal uit die sak gehaal sal word? So in totaal is hierso 3 plus 5 is 8 plus 2 is 10 plus 4 is 14 balle. En van hulle is daar 3 rooie. So die kans om 'n rooi bal te kry is 3 uit 14. Wat is die waarskynlikheid dat die bal wat nie rooi is nie getrek sal word? So kans dat hy nie rooi is nie is dan 1 minus die waarskynlikheid dat hy rooi is. Nie rooi stel ons voor met R se komplement, so streepie, dit beteken die komplement daarvan, so dit wat nie rooi is nie. 1 minus 3 veertiendes en dit gaan vir ons gee 11 op 14. Bereken die waarskynlikheid dat 'n bal getrek sal word wat of rooi of groen is. So die kans dat hy rooi of groen sal wees is dan 3 plus 2 is 5 uit 14 uit. Kliënte by 'n supermark is gevra of hulle melk, vleis of albei koop. 150 kliënte is gevra en hulle het as volg geantwoord. 125 het melk gekoop, 85 vleis en 70 het melk en vleis gekoop. Teken 'n Venn diagram. So ons gaan 'n steekproefruimte hê met twee sirkels, melk en vleis wat oorvleuel, want daar's 70 mense wat albei gekoop het. So hier in die middel sit ons dan die getalletjie 70 omdat 70 mense melk en vleis gekoop het. In die hele vleis sirkel moet daar in totaal 85 mense wees, maar daar is slegs 70. So hier bly nog oor 15. In die hele melksirkel moet daar 125 mense wees, maar daar's slegs 70, so hier bly oor 55. As jy hierdie nou bymekaar tel, het jy 125, 130, 140 mense, maar daar is in totaal 150 gevra. Dit beteken 10 van hulle het nie melk of vleis gekoop nie. En dis dan die eerste vraag by B, hoeveel het nie melk of vleis gekoop nie? So daar was 10 wat nie melk of vleis gekoop het nie. Wat is die waarskynlikheid dat 'n kliënt wat ondervra is en ewe kans gekies is, vleis gekoop het maar nie melk nie? Sy net vleis, nie melk het, beteken daar's 15 uit die 150 wat vleis gekoop het maar nie melk nie. En dit is gelyk aan 0,1. Wat is die kans dat hulle nie melk of vleis gekoop het nie? So nie melk of vleis het beteken dit was 10 uit die 150. En dit is 1 uit 15. Jy kan dan oefening 17.6 doen.